Ons het lekker bij lezing 1 geluister en ons gaan nou bij lezing 2 aangaan met die CV van die aanbieder. En ons moet nou hier vinnig klaarmaak. En nie baie gesels is aan het knoppie, maar het is so belangrijk als je voor 3 jaar in my gezicht gaan vastkijken dat je weet met wie je te doen het. Nou, oor 3 jaar kan hier zeker een plooi of wat ook bijgekomen het, omdat ik met jou student moet sukkel. Oké, net ou grappie. Nou kom eens gaan so bietjie aan. Toe gebeur dit, dat ek hier by standaard 9, sê hulle, daar's 'n kamp, net voordat ons gekatekiseer word, ons gaan nou aangeneem en voorgestel word. Ek wil net vir julle sê, vergeet hierdie story, dat jy op een dag, oor 2 jaar of oor 5 jaar aangeneem en voorgestel gaan word. Wanneer jy wil bekeer, die tyd van bekering is nou, om aan God aangeneem en voorgestel word. Ek het nie 'n probleem as 'n kerk so bietjie sonnaarskool en sê, as jy in stand 9 is, maak ons klaar, of stand 6, maak ons klaar en jylle kry jylle certificaatjes en niks fout daarmee nie, met kerkelike goedie. Maar een kerk kan nie vir jou sê, eers op daar die datum, neem jy Jesus aan nie, sner. Hoor gou mooi, jy, die tyd van bekering is nou. En so gebeur dit dat ons ISIP toe gaan, op een kerkkamp, een wonderlijke kerkkamp, dominees wat nog gepreek het bekering, en dankie vir die dominees en pastore wat nog steeds bekering preek en die sonde uitlig en Jesus verheerlik. En ek was 'n marathonatleet en baie maar op daardie stadium. Nie een van julle hier, dink ek, ja, jy kan van julle wees wat soos ek was, maar ek was maar. En op hierdie kamp sê die duivel, kyk die klein hamburgerkies wat julle kry. Satan is 'n ander ding. Die ou ding het eers een magie, man. Hy het eers bloedie, maar hy wil kom sê hoe smaak een hamburger. Hy is een leenaar van die begin af. En hy sê, kyk die kleine hamburgerkies Rooies. Of nee, my naam was nie Rooies toe nie. My naam was Pietie. Ek weet regtig nie wie dit gedoen nie, en niemand noem my so nie, en plaaslike studente wat my so noem, jy sal gate gaan grou tot jy dit uit jou kop uit het. Oké, okay, so, dis afgeleid seker van Petrus af, maar die een wat vir my Pietie genoem het, asseblief, ek wil nie Pietie wees nie. Oké, okay, ek weet Pietie lyk soos 'n seentjie met klompsproete in die gezicht, en ek het so gelyk met bakore, en so, ek het soos Pietie gelyk, maar ek wil nie Pietie wees, ek is nou Rooies. Oké, okay, baie dankie. Prys die Here. Ons sal later oor spot, boelie in skool, al hierdie thema's kom nog. Prys die Here. En, ek besluit, ek gaan wegloop, terug Oegrabies toe. Na my opa en oma toe van die kamp af. En ek hoor toe tannie sê, hulle moet Appington toe ry van die kampgronde af. En ek gaan klim achter in die stasie waar van die kar en ek lê. Plat. En soos dit uitwerk, kom sit hulle nie goed achterin nie. En hulle ry. En hierdie 2 anties, wat die kos gemaak het by die kamp en ook aangebied het, sondagskool en goed, kan hulle nou vir jou skinder? Tot in Appington luister ek lekker radio. Hoe hierdie 2 tannies die kinders beskerm, beskinder, en nog af en toe een vloekwoord gee. En daar het ek my gewaarwording, dat allemaal wat sondagskool gee, sigarette, en allemaal wat mouke. En ek kom in Appington, ach, waar ek toe kom, ek weet die Appington kakemas, en ek klim uit, en ek sorg dat ek by die huis kom. En obvious kan ek jy aangeneem en voorgestel word, want ek het dan die kamp wat daar oor gaan weggeloop. Maar net voor dit, gebeur iets. En hierdie dominee was nog een ou wat een redding gegloed. En hierdie dominee het met die nou aangeneem voorgestel, maar dit nou daar gelaat. Sit ek in die studiesaal in Kakamas, in die koshuis. Daar het 2 kinders tot redding gekom. As ek opkyk, want ek het nie van huiswerk gehou nie. Ek het gelijk om die wekker. Die koshuisvader het op een podiumpie gesit, wat onder oop is. En dan het ek gelijk om 'n wekker te stel, 10 minute voor die tyd om is, dan sit ek dit onder die podium. Dan geniet ek het soos het prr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 
hoe onnoosel kan een mens wees nie. Jy sit een wekker om reeds vroeger te lopen en dan sit jy nog hier. Nee, maar okay. Maar in elk geval, in hierdie sit ek, en as ek opkyk, kyk ek in een van jullie kinderse gezichten vast wat gereed is. En het straal. En dan kyk ek weer af, en as ek opkyk, sien ek hierdie kinders wat gereed is. Hierdie twee wat werkelijk bij Jezus uitgekom. En ek kan het later vat.
En ik zit weer zo. En die volgende oomblik kom die geest van God door my, ek het die dag nie geweet, en ek hardloop uit die studiesaal uit, wat jy nie mag doen, en ek hardloop onze tikiebokse gehad, wat jy ingegooi het 5 cente. Nou kan ek jou vertel, want jy kan het nou nie doen nie. Is net Chuck Norris wat op een coin telefoon kan mix het. Maar oké. Okay. Maar in elk geval, jy het garendraadje gevat, dan plak jy hom aan jou 5 cent vast, en laat sak jy hom daar waar hy, as jy 5 cent deurgaan, dan maak jy maar tjik, as jy hulle gooi 30 cent in, die centrale, dan gooi, en werk jy met die garendraad. Skelm, van kleins af. Ons het ook bedrog, Orion klink ook sy kop, hy het dit ook gedoen. Daai tyd toe hy vir Dorette bel, en sê, en toe Dorette hom bel en sê, tjik, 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 ek is swanger met jou zoon. Toe dit gebeur. Maar oké, okay. Okay, luister gauw hier so. En ek hardloop uit, en ek bel vir Dominee Fourie van Kakamas. Hy Dominee wat ook in bekering gegloed. Toe my gekend voor die tyd. Ek sê, Dominee, help my asseblief. Ek wil bekeer. Ek weet nie wat is bekering. Ek het gesê, ek wil my hart vir Jesus gee. En hierdie Dominee kom dadelijk koshuis toe. En ek is so vol van God. Toe hy my klaar na Jesus toe geleid. Sê, ek sit net daar in die sitkamer. En ek begin na hardloop deur die gange. En ek maak 63 kinders by mekaar. Dit was my eerste oes. 2 minute na my bekering. Hardloop ek deur die koshuis en ek kry 63 kinders en ek bondel in en die dominee lei hulle na die Here toe. En ek is verskriklik opgewonde. Ek gaan op daardie stadium uit met Rini Tron en Yvonne van der Merwe. Ja, by een skool. Met al twee. As julle luister, moet nie kwaad wees nie. Ons moet nou al vergewe. Elkeen het sy vrou en sy mans en alles is nou reg. Oké, okay, prys die Here. Dis net so in 'n ligte lyn. En dis hoekom jy lief vir die wond so baie hoor. Maar in elk geval, en ek kom by die skool. En ek gee vir Yvonne 'n kaartjie. Teksvers, ek bid vir jou. En sy weet, ek gaan nie meer sigarette gee nie. En sy sê, niks met jou te doen alleen. En wat doen ons? Klaar verloor ek 'n bietjie salwing, want ek wil inwees by die mens, en nie inwees by God nie. Maar in elk geval, hoe gaan dit aan? Dis herlewing in die skool, en hulle kom dag die hoof af, elke pauze, sal rooies en ander leiers, hulle, die wat altyd die CSV kringleiers gewees het, word sommer afgedank, want daar is herlewing, net die bekeerlinge word ingesit. En hulle sê, in elke skoolkamer is daar 10 kinders wat kom pauze, en dis herlewing. En toe ek inkom, Werner Scully, Johnny Smit, Chris Lambrecht, en so kan ek aangaan. Julle moet my 'n bietjie bel. Toe het 1,5 bottel wijn in die skool, en 1 brood, en sê, gaan ons nagmaal gebruik. Ek weet nie, daai wat die ouers sê, jy het verkeerde pelle. Ek wonder of ek die verkeerde pel was. Maar oké, okay, julle was die verkeerde, sê ek was. Maar oké, okay, en gaan ek weer een keer terug. Een maak of hy orrel speel op die bank. En ons maak een bespotting. En toe ek my weer kon kry, het hier die saad van my nie gegroei nie, nie lang gehou nie, en ek is terug in die wêreld, en vir 16 jaar plus minus, val ek lelik. So daar bestaan nie een ding van eenmaal gereed, altyd gereed nie. Ek begin een syp al op school, toe hulle my uitvang, glo my opa in my, toe ek sê ek het brandewijn tert geëet, en hy vat die onderwijsers aan, en hy sort hulle uit. En ek voel goed. Die onderwijsers is 'n punt gedruk, maar die onderwijsers was reg, en ek was die skuldige. Pas op om net vir jou kindertjies te glo. Kom, dis nog my CV, kom ons gaan so bietjie aan, dat ek baie vinniger aangaan gou hierso. Toe het hierdie dominee my aangeneem, my voorgestel, alles het mooi gegaan, maar ek het teruggeval, en die aand met my matriek afskeid, het ek saam gegaan, nie met Yvonne, nie met Rini nie, maar saam met Coco Rico, 2 wit bottels Coco Rico, en saam met hulle het ek matriek afskeid toe gegaan, en my oupa se enigste bakkietjie het ek gaan paak, soos ek geskrik het vir 2 spietkoppe, vat ek 'n handbrake tin en ek gaan paak tussen 2 spietkoppe. Eindelijk verkeersmense, mense in die speedkoppie. Ok, prys die Here. Maar in elk geval, so het het gegaan, die skool het gegaan, en die skool het voorbij gegaan, en toe is ek politie toe.
Ek wil so graag 'n polisman raak. Ek was goedgekeur eers vir die nasionale intelligensie om 'n spioen te word. Was ek goedgekeur. Daarop gaan ek nou nie uitgaan nie. Sulke mense laas jou in elk geval as jy goedgekeur is nie. En ek het toe polisie toe gaan want ek wil vinnig pye in my hand gehad het. Ek gaan nou nie al daai goed vertel nie. En ek het in die polisie aangegaan en klomp goedjies gedoen. En toe moet ek Police College toe gaan. Nou wil ek hierdie vir julle vertel. En ek dink van julle kom ook maar van die kanaal af. So op my CV weet die aanbieder kom van die kanaal af. Jy kry huisies by die see en ek kry huisie by die kanaal. 'N Kanaal is vir die mense wat nie weet nie, is 'n stroom wat vloei met water, wat die boere uit die wingerd nat lei en die koring nat lei. So ons, ek kom van die kanaal af. En my ouma, oupa wat ek by groot geraak het, dierbare mense, arm, maar skoon. My oupa het altyd gesê, my ouma, daar's niks wat seepie kan skoon was nie. Nee, is dat sien ek ken nog ou mense se goed. Hulle het nou 'n seepot water gekook. Ek het nie 'n geyser in die huis gehad nie. Ek hoor hulle praat van agtergeblewenes. Ken jy 'n seepot? Ons was gekook. My oupa, ouma het hout gemaak en dan skep sy 'n emmer, en gooi sy in die bad, dan klim ek daarin. En toe ek nog voor skool was, kom skrob sy myself. Dan vat sy 'n stuk boerseep. 'N Boerseep was uit skaapkajangs uitgekook. Nie lekker palm olive ryk seepie. Jy ryk soos 'n skaaplam as jy daar uitklim. En dan het sy vir my geskrob, maar kan vir jou sê as ek uitklim, baie van my sproete was afgeskrob. Dierbare mense, goeie mense. Ek het by 'n buite toilet groot geraak. Ek was so skaam. Mense, as daar 'n issue in my lewe was, was dit die buite toilet. Ek kan nie kinders huis toe gebring het en ek het pelle gelaai oor die buite toilet. Ek het daar geleer lieg. Dan het ek altyd 'n gebouetjie wat toegestaan het by my oupa hulle gesê, daar's 'n spoel toilet, hy stik en ongelukkig. Ons moet hierdie naweek die buite toilet gebruik. 'N Pitstelsel. Want ek was skaam. Ek het in 'n huis groot geraak wat nie 'n plafon gehad het nie. Hallo, nou weet julle hoekom julle nie plafonne nie. OK. Want weet jy wat, as ek nie so groot geraak het nie, sou ek nie 'n school of fire op die manier begin het nie. En sou ek nie kan sendelinge voorberei het vir die sendingveld nie. Dankie Jesus dat U dit besluit het, maar ek het die lieflikste oupa ouma gehad, die wonderlikste mense wat ek by groot geraak. Ek wens hulle kan gelewe het dat julle land moet. Daar is nie beter sulke mense wat ek by groot geraak het nie. Ek ken nie drankie. My oupa se lyne van die jaar een brandewyntjie en kook gevat het, so kleintjie. Een keer 'n jaar en dan sit hy neer. Hulle het nie gedrink nie, hulle het nie met al hierdie goed. Maar hier moet ek Police College toe gaan. Toe is ek nie meer Pietie nie. Ek is Pieter Strauss. Ek het bevordering gekry. En ek gaan Police College toe, maar hulle ry van Ograbies af 80 km. Nee. Dis 120 km Appington toe om my inkopies vir Pretoria te koop. Ons koop by Tenograbies. Toe ons op die plaas groot geraak het, Johanie, julle sien ken, julle koop nie dan sommer daar by die plaaswinkel nie. Dit moet in Kimberley gekoop word. Jouselfde sprei koop jy nie by die plaaswinkel nie, in Kimberley, in Appington. Dis 'n bietjie upgrade. Ons kom toe daarso en ek stap by 'n musiekwinkel in. Dit was nog die tyd van die groot CD's. Daai plate wat nou weer in die mode is. En hulle is van die pad af, maar ek het dit geweet nie. I want to break free. Ken jy daai groep? Queen. En daar's 'n wessie wat jy bykry, pik swart wessie, glo dit, maar net hierdie streppies en op hom staan Queen. En ek is so opgewonde. En my ouma koop vir my hierdie plaat, maar nie agter die plaat aan nie, agter die wessie aan. En ek kom in Pretoria en ek kan nie wag om my Queen Wessie aan te trek nie. En een aand kom 'n ouetjie van Durban wat in my peloton is en hy sê Rooyes, dis ook al Rooyes ook. Hy sê, "Moet ek vir jou gaan wys, ek het nog nooit 'n disko gesien nie. Ek het gehoor ligte flikker." Ek is al 18, 19. Hy sê vir my, "Luister hier, kom ek gaan wys vir jou. Jacqueline's en Rillertal." Eintlik Zillertal, maar ons noem dit Rillertal. En ek het die geleentheid om my Queen Wessie aan te trek. Pik swart, wit staan Queen, lekker tippet. Ek het 'n denim broek wat my ouma vir my gekoop het en 'n denim baadjie. En hier sak ek uit. En ons slip uit by die Police College nou. Hulle het nie gespeel as hulle jou vang uitslip het.
En ek kom by Zillertal, ag by Jacqueline's, toe ek instap, kristalbal wat so in die lucht draai, en dis ligte, ek het nog nooit so iets gesien, ek denk ek is in die hemel. En toe ek so sien, staan daar twee meisies, by die counter, ek vergeet nooit dit, met hulle jeans aan, en hulle staan met hulle buikies, wil julle nog na hierdie CV luister, so achter toe, en ek kyk, want in Ograbies sien jy dit net vakanties, partij keer een meisie, en die oukie van Durban, wat alles ken, wat is sy naam? Jy moet my kontak as jy kyk, maar in elk geval, en hy sê vir my, Roos, jy mag wat? Ek sê, wat? En ek glo hierdie duivel, en ek is sommer vraatsag, ek wil die een vat, ek wil al twee, ek loop so, rarig mense, en toe ek hulle so vat aan hulle boutjies, toe kom staan daar twee ander manne op, so groot is, en ek hoor toe eers van die woord chakarels, hulle tel my op in die middel, hulle hou my soos terwyl my slat, hulle skeer my queen hempie, wessietjie, af, daai oomlik waar ek oor die queen wessietjie, ek wil net hulle met my neersit, ek is hier in die lucht, toe hulle my neersit, hardloop ek van Jacqueline's af, die wat Pretoria geken het, ek weet nie, Jacqueline's nog daar, ek hardloop van daar af tot in die police college, nooit weer, het ek uitgeslip. Ek het sommer dadelijk toe ook vergeet van die twee boutjies, want ek is toe geslat uit die twee boutjies uit, wat ek so wou gevoel het. So, dit is my CV. Nou, kom ons kyk net wat wil ek nog vir julle sê. Maar by ouwe end, kom ek by Jesus uit, na aand, wat ek my seun toe twee weke oud is, wou doodskiet, Andreas Strauss, en ook, my vrou wil doodskiet, en myself wil doodskiet. Kom ek by Jesus Christus uit, en my vrou vlug met die kind, sy hartloop weg, ek rand my vrou aan daar die aan. Julle gewonder, julle studenten, hoekom is dan die stelle nou nog stil? Het daar stil geslat. Nee, oké, okay, hierdie is nie een grap om een vrouwenslander te wees. Dank God, ek is hier vrouwenslander nie, dit eenmaal gebeur. Ek het wel alle vrou op een ander geleentheid ook geslat, ek moet dit belei. Ons het in Koevoet gedrink, en Tilly, denk ek is haar naam, as jy luister Tilly, wil ek vir jou vergifnis vraag, en ons het 20 liter kan, het ons ram ingegooi, Meinstein, vodka, moet nie jou lippe aflekkie, jy klaargedrank student, maar in elk geval al hierdie goed, lekker, en toe het ons elkeen een beker gekry, en dan skip jy net, en jy drink, en toe ek lekker gesuip is, en Tilly, druk haar beker voor my, en toe slat ek haar met die beker en alles ondersteboe, in die gezicht, dis nie, dis een skande, dis een skande, drank wat het doen, dis nie die drankie, dis rooie Strauss wat gesuip het, hy is die skillige, nie die drankie, rooie Strauss, omdat hy die drank gedrank het, wat ook die skillige is, maar oké, okay, ons moet haastyd klaarmaak, wat wil ek sê aan die einde, ek wil vir jou sê, in hierdie lesing sal jy die nieuwe getuienis hoor, wat Jesus van praat, en ek wil net afsluit, om jou uit te nooi, na ons bedienings wat ons nou mee bezig is, School of Fire voltyds, jy kan ook kom as jy sê, yes, ek het geweet, dit is voltyds, he. Dan kan jy nou kom en dit hier ook kom studeer, kan jou kind stuur of wat ook al, jy kan ook vir ons kom besoek by the Miracle Place, dit is ons healing centrum, hier waar ons nou opneem, en jy kan ook een sendeling gaan raak oor die wereld, ons het 1700 poste, moet nooit weer sê, jy is werkloos, he. As 1700 poste, kom gerus, ons doen dit onder Speer International. Ek wil afsluit om te sê, volg my verder op Rooie Strauss, my page. Baie dankie dat jy lesing 1 en 2 geluister het. En te hou, wat is jou opdrag? Jou opdrag is, stuur jou getuienis in. En as jy eerst bekeer het nou op hierdie lesings, dan stuur jy, ek het hier bekeer, of as jy nog steeds onbekeer is, skryf jy, ek is nog nie gered nie, met jou selfoonnommer baie groot, dat ons met jou kan contact maak. Jesus like jou.